cliffcentral.com. Welkom by die Klipkoue Potgooi. Klipkouers, waar ons elke week met Afrikaner entrepreneurs en impakmakers gesels ten einde die beste praktiese besigheids- en lewensadvies met jou te deel. Jou gasheer en mede-klipkouer, Jacques Basson. Hallo Klipkouer, Jacques Basson hierso, welkom by nog 'n episode. Ek dink jy sal by nou al agtergekom het of dalk nie. Nie te min, ek gaan jou nou vertel. Ek het besluit om elke tweede week onderhoud uit te bring in steede van weekliks. Maar die hoofrede daarvoor is soos ons is besig om 'n bietjie te kyk hoe ons die produksie van elke onderhoud kan lig. In ander woorde, dit gaan 'n bietjie meer gestruktureerd wees, maar meer belangrik, ek hou van as ek, jy weet, veral as jy na die wêreldklas podcasters luister daar buite, jy weet, die produksie van die bestes is ongelooflik. En ek praat nou van goed soos 'n bietjie musiek en so aan, maar nou nie net teken as jy agtergrond musiek in die onderhoud ingooi nou het jy die produksie gelig nie, maar dis nou ons gaan 'n bietjie kyk na die hele struktuur en natuurlik mense tyd daarvoor nodig. Jy kan nie weekliks of hoë volume hand af as jy die produksie wil lig nie, of soos wat baie van die ouens ook doen, hulle doen net 8 episode se jaar byvoorbeeld. So dit is ook 'n ander ding wat ons na gaan kyk om 'n bietjie die onderhoude te beperk na nie meer as 20 jaar nie, maar soos ek sê, om 'n bietjie die game te lig. So hou dop, ek is baie opgewonde hieroor. Sal maar sien wat gebeur en ja, laat weet my wat julle dink. Is my lekker, ek sit hier so al, ek sê is my lekker om met iemand in Londen te gesels, maar nou is ek natuurlik op Skype, so ek sit alleen in die ateljee, wat nie vir my lekker is nie. Ek geniet dit as die ouens hier so is, maar nie te min, dankie tog vir tegnologie wat die die afstand soveel korter maak, maar ek wil, is my lekker om vir Morney Smit op die program te hê. Morney, hoe gaan dit daar so in Londen? Goeiemôre Jock, dit gaan goed, maar dit is 'n bietjie koelie by ons vanoggend. Ek het oggend vroeg die hond gaan loop en dit was so -2 by ons. So ek dink ons kry 'n bietjie kouer as julle. Hoorie, maar waar in Londen is jy? Is jy Suidwes of waar presies is jy? Ek is Suidwes, ja. Ek is in Suidwes Londen in Clapham. Ah. So ons sien nobody park wat lekker is vir alles jy hond by die huis het. Maar dit is ook lekker sentraal, jy weet. Ek is nie heeltemal in die stad nie, so ten minste is ons nie so boop mekaar nie, maar vir my om in die stad te kom is 'n 20 minute op die moltrein. Nou interessant, Morney, soos ek altyd sê, dit is my lekker om 'n koneksie met iemand te maak. En dit was Clapham Junction, was die heel eerste treinstasie wat ek by afgeklim het toe ek in Londen vir die eerste keer aangekom het. OK. En ek onthou nog, ek het gedink, wat 'n simpel naam is dit? Clapham. Ek sal dit nooit vergeet. Ek het nie geweet om 'n treinkaartjie te koop nie. Ek het onder andere op die, ek dink dit was die Gatwick Express geklim. En ek kon nie verstaan hoekom stop hy by Clapham nie. Ek het gedag daar's 'n triek wat die trein afslek en jy spring af en ek jok nie nou nie. Ek het regtig gedink of ek met 'n knoppie gedruk het, maar toe ek my oë uitvee toe ek by Victoria stasie en toe, maar gelukkig het niemand my kaartjie gevra nie. Die ou het net gelag toe hy my sien en ek dink ons praat nou van 2004, nê. Nee. Toe sê hy net vir my, koop my net vir jou nuwe kaartjie, klim op daai trein en die trein sal stop by Clapham. Maar in elk geval, so ek het baie spesiale weet memory, selfs toe ek daar afgeklim het, ek sien my eerste Britse rooi bus en ag, dit was baie, hoe kan ek sê, baie karakter daar by Clapham as jy uitstap. Ja, dis 'n lekker area. Ek het seker so 6 jaar gelede na die area toe getrek. Ek het so vir 18 maande probeer om in buite Londen te bly. Ek het in Weybridge en Surrey gebly en gedink ek raak groot en ek moet nou uit dorp en daar het ek gaan bly in 'n groot huis saam met my vorige vrou, my voormalige vrou. En besef dat as jy nie kinders het nie, is dit eintlik baie vervelig om buite Londen te bly. Want dit is baie mooi, maar daar's niks om te doen nie. Ja. Ja, uiteindelik het ek teruggetrek Clapham toe, want dis 'n lekker area en soos ek sê, dis baie maklik om oor die weg te kom. Daar's baie verskillende treine hier rondom wat mense net kan stap en maar dan jy ook die spasie, weet Clapham Common is 'n baie groot park hierso. En dis lekker net om in die parkie te gaan lê in die somer of jy weet met die hond te gaan stap en dan voel 'n mens daarom nie so dat jy in die middel van een van die grootste stede in die wêreld is nie.
Dit is interessant. Kyk, die ander ding natuurlik, Mornay, ek bedoel ons gaan nou kom met weer die besigheid wat jy doen. Natuurlik jy kom uit die koöperatiewe wêreld uit, maar baie meer kommersiële geboue. En ek gaan nou daarby aansluit en jy het natuurlik, hoe kan ek sê, sou sê jy het wat is evolusie? Wat is die wal van Afrikaans terloops? Wat is dit? Ek dink nou net dit gewol. Wat is die? Jo. Wat is dit? Ja, dink seker ek moet eintlik vir jou sê en miskien vir die mense wat luister vandag en ook omdat ek weet my ma en my sussie gaan luister na hierdie podcast op 'n stadion. So ek is baie lief vir praat in die publiek en ek het nog nie weet ek het redenaarskompetisies gedoen op skool en al daai tipe van dinge. Maar ek is nogal omtrent ernstig op my senuwees vandag want ek kom van 'n familie van Afrikaanse onderwysers. So die druk is aan. Die druk is groot. My ma was 'n Afrikaanse onderwyseres gewees vir jare en my sussie is tans 'n Afrikaanse onderwyseres by Laboree in die Parel. En hulle gaan luister na hierdie podcast en daar gaan baie skud van kop wees en klap van tonge wees oor die anglisismes en dinge wat gaan uitkom want as jy vir 18 jaar in Londen bly soos ek nou gedoen het, dan kry jou Afrikaanse woordeskat maar bietjie swaar. Ek het so een ding hierso verstaan. Met wie ek so bietjie Afrikaans praat, maar omdat hy Engelse mense in sy span het, weet praat ons eintlik Afrikaans net oor rugby en braai vleis en dan wanneer dit kom by besigheid dan is dit weer Engels. So ek het nou al oor die laaste week of so in die opleiding tot hierdie podcast my sussie begin WhatsApp boodskappe stuur. Wat is Afrikaanse woord vir dit? Wat is Afrikaanse woord vir dat? So miskien moet ek maar gou vir haar WhatsApp kry en sê Elsje, wat is die Afrikaanse woord vir evolution? Maar ja, ek dink dis evolusie. Kom ons kyk as jy maar is evolve, is die konteks van jy het ge-evolve en ek wou maar onthou wat ons ook mos doen hier sien ek kom ek agter in Suid-Afrika as jy nie regtig die Afrikaans ken nie, dan sit jy die Engels in aanhalingstekens. So jy het ge-evolve aanhalingstekens. En 'n besigheidskonsultant en mentor. Maar hoekom ek nou vinnig met die kommersieel wil aansluit vir ons nou dieper delf wat jy doen is, ek weet nie of jy kan onthou nie. Ek het nou verlede jaar tot 'n lekker WhatsApp geselsie gehad. Die eerste keer, maar kyk, ek is mos betrokke met 'n kommersiële skoonmaakbesigheid en ons kantoor is in Clapham North. Toevallig. Ja, so dit is, ek het nie besef, is nou nog ook om die draai van jou nie, maar die punt is, ons verstaan mekaar se werelde, maar ek wil sommer wegspring, vertel die klipkouers bietjie waar jy groot geword, jy weet wat, jy is 18 jaar in Londen, ek bedoel, dit is absolute leeftijds, amper hele generasie, jy weet, waar het begin in Suid-Afrika, wat het, en hoe het jy in Londen opgeëindig, en ja, gee ons net daai snapshot van SA tot waar jy nou is. OK, ja, ek is in Port Elizabeth gebore. My ma en my pa op daai stadium was albei onderwysers gewees in Port Elizabeth, maar my pa was in die onderwys departement en my ma was 'n Afrikaanse onderwyseres. En toe hier by 11 jaar oud het ons getrek Kaap toe. So ek het die laerskool klaar gemaak in die Kaap, hoërskool in die Kaap, Kaapse en so vir die eerste jaar en 'n half na ek geswat het, het ek gewerk in die Kaap in die digitale advertensiebedryf. Jy weet, dis nou 2001. So die internet industrie was nog redelik jonk in Suid-Afrika op daai stadium. En ek het gewerk vir 'n maatskappy wat webwerwe gebou het vir ouens soos BMW en Fushini en Woolworths en so. So dit was my baie lekker gewees. Maar na so jaar en 'n half het ek bietjie begin juk om die wêreld te gaan verken. Jy weet, as jou ouers onderwysers is, dan het jy nou nie die luksheid om internasionaal te reis as kind nie. Alhoewel ons baie lekker Suid-Afrika plat gery het op vakansies. En ek wou maar net 'n bietjie die wêreld gaan verken en ek het 'n hele paar vriende gehad wat toevallig in Londen gebly het, want op daai stadium was dit natuurlik 'n baie populêre ding om 'n working holiday visa te kry en dan vir 'n jaar of twee in Londen te gaan bly en 'n bietjie te reis. So ek het gedink, laat ek dit doen. En ek is in Liverpool. Die idee was gewees dat die advertensiemaatskappy waarvoor ek gewerk het in die Kaap, het vir my 'n onderhoud gereël met 'n groot internasionale maatskappy hier. En hulle sou dan, as hulle van my hou, vir my 'n werkpermit aangebied het sodat ek dan voltyds kon werk. En soos wat baie van die klipkouers wat vandag luister wat in Londen tyd spandeer het, nou sal weet, jy weet, jy
jy reël hierdie oortrek storie nogal vir 'n hele klompie maande want daar's visums wat moet gekry word ensovoorts. En soos wat die ongeluk dit nou sou wou hê, ek arriveer toe in Londen die dag na die 9/11 aanvalle in Amerika. Waarde. Ek arriveer in Londen, ek dink September 12, 2001. En natuurlik is die wêreld in, jy weet, in skok en dis elke lughawe in die wêreld het ouens met groot gewere en niemand weet presies wat gaan gebeur nie en daar's baie ons so week gaan ek vir die onderhoud en die bestuurende direkteur van die maatskappy was goed genoeg om die onderhoud met my te doen maar sê toe sommer dadelik uit die staanspoor vir my luister ek is nou baie jammer maar ons het 'n kantoor gehad in die World Trade Center in New York oh my aarde volg daarvan het ons, jy weet, doen ons geen aanstellings enige plek in die wêreld tot tyd en wyl ons, jy weet, besluit het wat ons nou volgende gaan doen nie. So hier is ek in Londen met nie baie geld in die bank nie, nie 'n plek om te bly nie. Ek slaap op die vloer van 'n vriend se huis en ek het 'n working holiday visa wat eintlik beteken dat jy net 25 ure 'n week mag werk. En ek hoop nou, soos ek dit nou sê, dink ek hoop ek net daar's nie enige mense van immigrasie wat nou luister na hierdie podcast. Ek is die rekord nou 'n Britse burger. Ja, maar ek het maar deel. Alhoewel op daai stadium ja, toe moes ek nou nie voltyds werk nie. In elk geval om 'n lang storie kort te maak, ek het toe 'n klein IT maatskappy gevind in Oos-Europa om 'n blinde oog te draai na my visa situasie en hulle het vir my werk gegee en ek het begin om verkope te doen in IT wat ek niks van geweet het nie. En dit was nou dit was nou klip en kou, as ek dit so kan stel. Dit was 'n maatskappy gewees wat besit was deur 'n Engelse ou, maar daar was 'n Suid-Afrikaanse ou wat die verkoopstrukteur was. En my eerste dag het hulle vir my gesê, jy moet basies kliënte vind. En my reaksie was, okay, well, wat is julle bemarkingsstrategie? En hulle het net vir my gekyk en gesê, ek wys gou vir jou en hulle die geel bladsye op my lesenaar neer en gesê daar's ons bemarkingsstrategie begin bel. En ek het letterlik omdat ek moes werk en ek moes geld verdien en ek moes jy weet huur betaal ensovoorts, moes ek dit maar doen. So ons het jy weet in die oggende 7:30 het ons begin bel uit die geel bladsye uit en dan bel jy maatskappy en sê, hallo, ek's môre nou jy wil jy rekening koop. Daai 12:00 en hulle het vir my 'n motor gegee om mee rond te ry. Op daai stadium was daar nie iPhones nie, daar was nie GPS en sulke goeders in karre nie. So ek het 'n padkaart gehad wat ek op die stuurwiel vasgehou het en ek moes Londen leer deur dit te bestuur na afsprake toe om rekenaars en sagte ware te verkoop. So dit was nie die lekkerste of die maklikste werk om mee te begin nie, maar dit was tipe van 'n needs must situasie. Spring 'n bietjie vorentoe so jaar en 'n half. Ek het toe later begin om 'n paar rekenaars en goedetjies te verkoop. Hulle het gesê hulle gaan my borg vir 'n werkspermit. Hulle het dit toe gedoen en ek het toe omdat ek 'n bemarkingsagtergrond het, 'n voorstel gemaak dat ek dalk 'n bemarkingsdepartement daar moet begin. Hulle het dit aanvaar. Ek het bemarkingsdirekteur geword daar. Hulle het vir my aandele in die maatskappy gegee en ons het daai besigheid gegroei vir so 4 of 5 jaar en hier aan die einde van het daai besigheid op 'n groter IT maatskappy. Nou omdat ek 'n minderheidsaandeelhouer was, het ek 'n bietjie geld gemaak uit die transaksie uit en ek het toe 'n klein telekommunikasie maatskappy gekoop wat jy weet telefoonstelsels geïnstalleer het in kantore en sulke goedetjies gedoen het. So hoekom telekommunikasie op daai stadium? Hoekom nie 'n koffie shop byvoorbeeld nie? Okay, well, ons het terwyl ek by die IT maatskappy gewerk het ek as deel van my bemarkingsstrategie het ek vir hulle gesê ons moet ook 'n bietjie diversifiseer in terme van waar ons inkomste vandaan kom. So ek het al begin om telekommunikasieprodukte in te bring in die IT maatskappy en derhalwe die industrie 'n bietjie leer ken, 'n paar goeie kontakte gemaak en toe deur my blootstelling aan die telekommunikasie industrie besef dat daar was 'n baie interessante tendens gewees op daai stadium. En om sonder om nou te tegnies te wees op daai is nou 2005 was daar 'n tendens gewees dat jy as deel van jou telekommunikasie maatskappy strategie kon jy minute koop by weet die ekwivalent die Britse ekwivalent van Telkom met ander woorde BT British Telecom
jy kon grootmaat minute koop, vir landlyn minute koop, en dan kan jy dit aan besighede verkoop vir 'n wins. So as ek nou 'n besigheid het en ek wil oproepe maak op my landlyn, dan betaal ek sien maar, jy weet, 2 of 3 sent per minuut, maar ek kan daai minute aan jou verkoop. So daar was hierdie tendens gewees, en dan as gevolg daarvan het groter telekommunikasiemaatskappye kleiner telekommunikasiemaatskappye opgekoop om 'n groter markaandeel te kry. So ek het geweet dat as ek 'n telekommunikasiemaatskappy koop en ek groei dit vir 'n paar jaar aggressief, dan sal iemand dit by my koop. En dan is daar natuurlik die kapitaalwins wat mens daai kan kry. So ek het maar net 'n geleentheid gesien. Hierdie maar hulle nou koop. Ek het so 10 mense gehad wat my gewerk het en ons het net vir 2 jaar lank, 2 en 'n half jaar lank die besigheid baie aggressief gegroei. En dit was vir my 'n baie stimulerende ervaring. Ek kan nie sê dat ek dit regtig verskriklik geniet het nie. Ek dink nie ek was op daai stadium van my lewe reg gewees om my eie besigheid te hê nie. Ek was so 29, miskien 28, 29 op daai stadium. En ek het wakker gelê elke aand om my bekommer oor goed soos kontant vloei en of ek salarisse kan betaal ensovoorts, en ek was glad nie reg daarvoor nie. Maar dit was 'n fantastiese leerskool gewees. En toe in begin middel van 2008, net voor die wêreld uitmekaar geval het, het ek toe die geleentheid gehad om die besigheid te verkoop, en kon ek het gelukkig verkoop voordat die waarde van die besigheid gedaal het. En ek het dit verkoop so aan die einde van 2008, en toe besef dat dit in beste kon wees. En ek het daai geld gebruik om in te koop in 'n maatskappy in kommersiële eiendom, met ander woorde die ontwerp en bou besigheid wat ek en jy van gepraat het. So een van die vennote wat saam met my gewerk het in die IT maatskappy jare van tevore, het 'n ontwerp en bou besigheid begin en gevra dat ek moet kom werk saam met hom in die besigheid. En ek was aanvanklik nie opgewonde daaroor nie, want ek het niks geweet van die industrie af nie. Maar hy het baie aantreklik gemaak, en daarby bedoel ek, hy het my eintlik maar omgekoop. ek hoop is 'n goeie, ek lag nou, want ek hoop is 'n positiewe einde. Ja, dit was 'n positiewe ervaring om mee te begin. Daar's eintlik 'n storie rondom die kwotasies omkoop wat ek vir jou kan vertel as jy wil, maar hy het my ooreed om daar te kom werk. En aanvanklik was dit gewees, ja, kom werk net vir so 3 maande, 6 maande terwyl jy besluit wat jy wil doen. Kyk, vir 'n paar maande doen. Maande bevind ek myself as die bestuurende direkteur van die besigheid. Hy trek toe Frankryk toe, want hy het begin met 'n Franse meisie uitgegaan. En ek het toe daai besigheid bestuur, operationeel bestuur en verkope gedoen vir die besigheid vir so 3.5 jaar. En ons het die omset van daai besigheid vervierdubbel in 3.5 jaar. So dit het baie goed gegaan. En jy het natuurlik, maar jy het 'n aandeel in hom ook toe nou. Ek het, ja. En as ek sê vervierdubbel, dit klink nou baie indrukwekkend, maar eintlik die besigheid het so 2 miljoen pond 'n jaar gedoen in omset toe ek begin het met hom. En teen die tyd wat so na 3.5 jaar was dit so 8.5. So dit is vervierdubbel, maar dit was ons dis nou nie groot nommers in terme van. Ja, wel, is jy praat daar van 130 miljoen, 140 miljoen rand 'n jaar besigheid. Dis nie te versmaai nie. Nee, dit is nie, maar jy het self 12 jaar in Londen spandeer en jy weet dat jy weet 8 miljoen besigheid jy weet, dis 'n besigheid wat so min of meer 25 mense, 30 mense het wat daar werk. Jy weet, dis omtrent die grootte van besigheid. In elk geval, hy het toe besluit, omdat hy nou in Frankryk bly, wil hy nie die besigheid te groot groei nie. Hy het 'n paar ander besighede in Londen gehad en hy het besluit om die besigheid op te breek en verskillende dele van die besigheid te absorbeer en ander besighede wat hy reeds besit het, want dit was net vir hom meer winsgewend geweest. Ek het nie saamgestem met die besluit nie, want natuurlik beteken dit dat ek nie meer 'n werk het nie. So ons het toe ongelukkig 'n bietjie uitgeval oor die situasie, maar vandag is ons weer vriende, so alles het goed uitgedraai. Maar ek is toe gehedand deur 'n ontwerp en boumaatskappy wat groter was as die maatskappy. Wat nogal besit is deur 'n Suid-Afrikaner. En hulle het my toe 'n posisie aangebied as 'n wat hulle noem 'n projects director, maar iemand wat aan die kommersiële kant van werk en diens.
En daai besigheid was so 17, 18 miljoen groot op daai stadium. So redelike besigheid gewees. En ek het daai besigheid toe gejoin en begin werk daar en dit was regtig waar ek 'n ommeswaai gehad het in terme van my ervaring. Jy weet, ek het 'n redelike interessante en kleurvolle loopbaan gehad tot op daai punt, maar die volgende 6 jaar was toe vir my baie insiggewend gewees. Ons het daai besigheid gevat van die 17 miljoen toe ek daar aangekom het en 6 jaar later het ons het gevat tot 150 miljoen pond. So, oh my goodness. Nou praat jy van 'n ordentlike besigheid. Wat as jy twee goed moet uitlig? Ja. Maar daai tipe groei bewerkstellig het, wat was dit? So die ou by die besigheid besit het Jeff. Hy het 'n gawe gehad om talent op 'n stadium van hulle loopbaan was wat hulle regtig waar hulle vaardighede en hulle ervaring na die volgende fase toe wou oorneem. En hy was een van die beste motiveerders wat ek ooit in my lewe ontmoet het. Hy was op sigself was hy 'n baie talentvolle ou en iemand wat baie hard gewerk het, maar hy kon regtig waar hy het hierdie gawe gehad om mense te vind wat wou deel wees van sy visie. En hy het vir ons die geleentheid gegee om nie net te werk met autonomie nie, maar ook om, ek weet nie wat die Afrikaanse term daarvoor is nie, maar ook om mastery te hê van wat jy doen. So hy het baie geld geïnvesteer in ons persoonlike ontwikkeling. Jy weet, elke senior persoon in die span het 'n besigheidsafrigter gehad en dit is waar ek, jy weet, waar blootgestel was aan die idee van mentorskap en van besigheidsafrigters. En investering in mense het gemaak dat almal het net 10 keer harder gewerk as wat enigiemand van jou kon verwag. En die resultate was daar. Jy weet, ons het, soos ek sê, ons het daai besigheid gevat van 17 miljoen na omtrent 25 miljoen in die eerste jaar nadat ek daar aangekom het. En toe van daar het ons tussen 50 en 100% groei jaar aan jaar gehad, maar die ding wat ons regtig waar gehelp het om daai astronomiese groei te haal, is daar was een kliënt wat ons ingewin het op 'n stadium in die besigheid se geskiedenis wat ons regtig waar nie die kliënt moes gewen het nie. Jy weet, ons was te klein, maar ons het net almal het skouer in die wiel gesit en ons het een kliënt ingewin wat binne die eerste jaar of twee het hulle 50 of 60 miljoen pond per jaar met ons spandeer. Ja. So dit het jy weet die regtig waar die astronomiese groei bewerkstellig in daai besigheid. En dit nou het presies geweet wat hulle rol is, presies geweet hoe hulle gaan waarde toevoeg tot ons visie. En Jeff was een van die beste bestuurders wat ek die voorreg gehad het om mee saam te werk. Sjoe, so dis daai kombinasie weer eens eerste by dit alles by die mense begin. En ek weer eens dit het obviously ek wat ek ook aflei, julle was dan 'n indrukwekkende spil wat natuurlik hierdie groter speler moes beïndruk het of die vertroue gegee het om julle 'n kans te gee met daai tipe besigheids geleenthede. Ja, nee, die ander ding wat ek geleer het gedurende daai 6 jaar en dit is nou iets wat ek aan my kliënte aanbeveel is die waarde van kernwaardes binne 'n besigheid en die kultuur van 'n besigheid. Jy weet gedurende ons tyd daar het Jeff het besef dat as ons die hoeveelheid mense wat daar werk gaan verdubbel en in ons geval het ek dink dit ons het dubbel of verdubbel. Daar ons baie sterk kernwaardes nodig want jy kan nie man tot man bestuur as jy gaan van 30 mense tot 150 mense. Jy kan nie oor elke ou se skouer staan en kyk dat hulle goeie kwaliteit werk doen of dat hulle goeie besluite neem op 'n minuut tot minuut basis nie. So hoe bewerkstellig jy dit dat mense goeie besluite neem al is jy nie daar om oor hulle skouer te kyk nie. Wel een van die dinge wat jy kan doen is jy kan seker maak dat jy baie sterk kernwaardes in jou besigheid het en dat dit dan die fondasie word van die kultuur in die besigheid. En as mense inkoop in die kultuur van daai besigheid en hulle koop in op die kernwaardes, dan maak hulle besluite wat universeel goeie besluite is en wat in lyn is met die visie van die besigheid.
En dit is natuurlik iets wat jy sê enige besigheidsboek lees of jy weet, jy het vroeër genoem van wêreldklas podcasts enige daai kernwaardes en daai kultuur is is lewensbelangrik wanneer jy besigheid vinnig wil groei. Wat kom eerste? Is die waardes is of kultuur? Ek wil kultuur is gewoontes. Dis proses, nê. Nee, dis of wat is eerste? Wat sê en dan gee vir ons 'n voorbeeld van kernwaardes. Wat is hoe lyk 'n waarde? OK. Ek sou sê in my opinie, die ding wat eerste kom en daar's 'n besigheids spesialis, ou met die naam van Simon Sinek. Start with why, nê? Is daai Precies, ja. So enigiemand wat nog nie die Start with Why boek gelees het nie, ek sal dit sterk aanbeveel. As jy nie lief is vir lees nie, dan kan jy op YouTube kyk. Simon Sinek het 'n video op YouTube, dis so, ek dink is so 18 of 28 minute lank, wat hy 'n TED Talk doen oor Start with Why. En dit gaan oor wat is jou dryfveer vir wat jy doen in besigheid. Jy weet, wat is jou rede hoekom jy dit doen? En weet jy voordat ek braai jy wil gesond wees en jy wil gewig verloor, wat ek in geval mag wees, en jy sê reg, ek gaan 3 keer 'n week gaan ek gimnasium toe. Wel as jy 6 uur in die oggend op 'n maandagooggend wakker raak en is piknag donker hier in Londen en dit reën of sneeu hier buite soos wat dit oggend gedoen het, dan moet jy 'n redelike sterk dryfveer hê hoekom jy dit gaan doen. En in besigheid is dit dieselfde. Jy moet regtig waar identifiseer wat is die eintlike rede hoekom jy dit doen. Want dit is nie net om 'n wins te maak nie. Dit is nie net om 'n lekker kar te ry of 'n groot huis te hê nie. Daar gaan 'n meer daadwerklike rede wees hoekom jy daai dryfveer in jou het om dit te doen. En dan moet jy ontdek. En ek sê ontdek en nie besluit nie, want jou kernwaardes, veral as jy 'n eienaar van 'n besigheid is, die kernwaardes wat jy in jou besigheid het, gaan 'n refleksie wees van jou eie waardes. Van wat jy glo in terme van hoe jy jou span behandel, hoe jy dinks wins, hoe jy dink oor teruggee vir jou gemeenskap ensovoorts ensovoorts. So die manier wat ek dit doen met my kliënte is dat ek doen 'n oefening met hulle wat ons daai dryfveer probeer ontdek. Dis 'n redelike moeilike ding om te doen, maar wat ons doen is ek vra vir hulle om te gaan dink oor ander besighede of handelsmerke of mense wat hulle inspireer en hoekom hulle daai inspirasie het. So as iemand vir my sê Richard Branson is 'n inspirasie. Hoekom is Richard Branson 'n inspirasie? En ons probeer die onderliggende waardes identifiseer oor hoekom hulle sekere mense of handelsmerke inspirasie vanaf trek. En wanneer jy dan daai kernwaardes ontdek het, dan bou jy jou kultuur rondom hierdie kernwaardes. En wat ek daarmee bedoel is, jy besluit of jy praat met jou span en julle stel 'n gedragskode saam. Om jou 'n voorbeeld te gee, ek het 'n kliënt op die oomblik, en ons het hierdie oefening met hulle gedoen so 15 maande gelede, want hulle wou die besigheid redelik vinnig groei, en hulle kernwaardes in Engels nou is, to take pride in everything that we do, to be our client's most trusted advisor, profit is the reward of a job well done, en dan is daar nog so 2 ander, en hierdie kernwaardes basies sê vir die wêreld, hulle interne wêreld en hulle eksterne wêreld, hoe hulle voel oor sekere goed. So met ander woorde, as ek nou die invat van we take pride in everything that we do, die gedragskode wat daaraan aangeheg is goed soos ons kom betyds na vergaderings toe, ons maak seker dat ons persoonlike higiëne reg is, en dit is nou 'n snaakse een, maar yes. Jy weet, hierdie is 'n maatskappy by ons het die konstitusie. As 'n kantoor moet kom na meeting toe, dan was jy die stof van jou hande af en jy skop die stof van jou skoene af want jy kom van 'n konstruksie site af, reg? Yes, yes. So hulle moet 'n gedragskode vind wat vir hulle werk. Maar ook as jy trots is op die werk wat jy doen, dan manifesteer dit in die manier wat jy met mekaar praat. Jy praat met mekaar met respek. Jy luister na wat ander mense sê. So hulle het die hele gedragskode rondom elke een van hulle kernwaardes. En wat dit dan beteken is jy gaan van 5 na 10 mense na 20 na 100 na 200 na 1000, dan kan jy 'n redelike verwagting hê dat mense gaan optree en besluite gaan maak in 'n manier wat aligned is
met jou visie vir daai besigheid. Want dit is die ander voorbeeld wat ek gebruik is, dis amper soos om 'n ouer te wees. Weet jy, ek dink jy het kinders, is dit reg, Jacques? Ek het, yes. Aan die begin, jy weet, as hulle jonk is, dan sê jy vir hulle, jy weet, jy moet so wees en jy moet jou huiswerk doen en jy moet jou kamer skoonmaak en jy moet jou groente eet ensovoorts ensovoorts, soos wat my ma met my ook gedoen het. Maar wanneer jy 'n tiener is en wanneer jy in latere lewe is, dan is jou ouer nie meer daar om oor jou skouer te kyk nie. Jou ouer kan nie daar wees om te sê, moenie daai sigaret rook nie, moenie daai bier drink nie, moenie so laat uitgaan nie. Hulle kan nie altyd daar wees nie. So hoe is dit moontlik dat jy 'n redelike verwagting kan hê as 'n ouer dat daai kind goeie besluite gaan neem? En die antwoord is, omdat jy vir hulle goeie waardes gegee het. En dit is presies dieselfde in 'n besigheid. Jy moet daai kernwaardes, moet jy saam met jou span ontdek, en as hulle inkoop in daai waardes, dan kan jy 'n redelike verwagting hê dat ondanks die hopelike vinnige of groot groei, hulle steeds goeie besluite sal neem en 'n gedragskode sal hê wat wat in lees met jou. Goeie. Dit is baie interessant. Nou hierdie, kom ons kom na die, so natuurlik, so dit is, ek wil dit nou saamvat, jy weet, jy het nou vreemde land aangekom, jy het in 'n besigheid begin entrepreneuriese gees natuurlik wat jy na die tafel toe gebring het en daai behoefte, besigheid, aandele gekry, suksesvol verkoop, geld gevat, ander besigheid gekoop, verkoop en toe in 'n groot en natuurlik in hierdie groot speler betrokke geraak en daar is jy blootgestel aan die krag van mentorskap en coaching. Is ek reg? Dis waar jy daai gesien het, die krag van dit. Is dit, ja, waar jy, is jy toe daar besef dis iets wat jy graag wil doen? Is al hierdie rykdom, hierdie kennis wat jy opgebou het oor die jare as entrepreneur, as werknemer, en dit as 'n diens aan te bied. Wat was toe nou die volgende stap wat jou nou tot hier toe waar jy nou is gebring het? Oké. Okay. My fascinasie met mentorskap en daai tipe van goed het eintlik baie vroeg begin. Het begin toe ek in die hoërskool was. My pa, wat baie akademiese ou was, baie slim ou was, het my blootgestel aan 'n spreker met die naam van Leonardo Valinci Buscaglia. Hy het 'n baie interessante gesprek wat ek dink jy op die internet kan kry nog vandag. Wat hy vir die Ford Motor Company gedoen het in die vroeë 80er jare, en die ding se naam was Only You Can Make the Difference. En ek het dit op 'n VHS tape gesit en kyk by die huis, toe ek omtrent 15 of 16 was, en dit was vir my, dit het my nogal aangeraak. En dit het my toe begin met hierdie fascinasie begin met sielkunde en met, jy weet, hoe mense gemotiveer word en hoe jy die beste uit mense uitkry. En kom is daar soveel talentvolle mense in die wêreld wat nie regtig waar kommersiële sukses kan behaal nie. En ek het in my 20er jare het ek baie boeke gelees en CD's geluister, toe ons nog CD's geluister het, van ouens soos Tony Robbins en jy weet, Jim Rohn en Zig Ziglar en daai Amerikaners. Maar dit was in hierdie laaste besigheid wat ek regtig waar die krag van daai besigheidsmentorskap gesien het, want ek het dit eersterhands ervaar. En dit was die laaste besigheidsmentor wat ek gehad het wat my gevra het, maar wat is dit wat jy eintlik geniet in jou loopbaan en in jou werk? En dit was vir my aanvanklik 'n bietjie van 'n snaakse vraag, want ek het dit so halfe antwoord gesê, "Wel, ek hou daarvan om kliënte te wen en ek hou daarvan om deel te wees van 'n suksesvolle maatskappy." En ek het gesê, "Ja, maar ons moet 'n bietjie dieper gaan as dit. Wat is dit omtrent wat jy doen spesifiek?" En ek het begin besef dat daar was sekere elemente van wat ek doen wat ek meer as ander. Ek het om mense te praat. Ek het dit geniet om sekere opleiding te doen. Ek het dit geniet om strategiese beplanning te doen. En ek het dit baie geniet om 'n moeilike probleem te neem en dit dan in sy komponente op te breek en daai probleem dan op te los. So dit was amper soos 'n tipe van 'n puzzle wat ek aan mekaar moes sit. So daai het 'n saadjie in my kop geplant, en toe ek hier in die begin van 2017 kom, toe ek begin dink, maar ek gaan, weet, binne maande gaan ek 40 jaar oud wees, en nou smag ek daarna om eindelik weer my eie ding te doen. Jy weet, dit is toe nou al 9 jare wat ek vir ander mense werk, en
jy weet, alhoewel ek kommersieel goed gedoen het vir myself, is dit eintlik ander ouens se besighede wat ek besig is om te bou. En iets het aan my begin kraak. En ek het toe die baie moeilike besluit geneem om hierdie besigheid waarin ek was, wat baie goed was vir my, te verlaat. En ek het in die eerste instansie 'n droom verweesenlik om te gaan reis. Eers in Suid-Amerika, waar ek 'n rugsak gevat het en net verdwyn het, jy weet, ergens vir 'n paar maande, maar omdat ek, jy weet, van jongs af gewerk het, het ek nooit die geleentheid gehad om meer as 2 weke vakansie te vat het. En ek het die werk bedank en hulle het my uitbetaal en ek was baie dankbaar daarvoor en ek het vir 3 maande gaan reis deur Sentraal en Suid-Amerika en terwyl ek rondgereis het, het ek heeltyd gesit en dink, wat kom volgende vir my? Want ek kan teruggaan in hierdie selfde industrie en ek kan 'n soortgelyke werk by 'n ander maatskappy gaan aanpak en ek het al klaar 'n paar mense gehad wat vir my aanbodig gegee het vir nuwe geleenthede. Maar ek wou myself 'n bietjie tyd gee om te dink daaroor en ek onthou ek was in Nicaragua gewees en by 'n surf camp. Ek het gedink ek gaan deur surf. Ek het nie geleer surf nie. Ek het geleer val van 'n bord af. En ek het gesit in hierdie kamp en daar was 'n paar ouens van New York gewees en een van die ouens het net 'n besigheid net verkoop. Hy was in Trenbeerom gewees en baie goed gedoen en gesels hy sê my ma is terug. Toe sê ek, man, ek dink ek wil al die stukkies van my ervaring wat ek oor die laaste, jy weet, 17, 18 jaar opgedoen het, wil ek vat en ek wil 'n besigheid daai skep. En ek het gedink hy gaan lag vir my en hy het gekyk en gesê, ja, dit klink reg. Wat is daai stukkies van daai besigheid van die ervaring? En ek het gaan sit met 'n stuk papier en 'n pen en ek het dit begin neerskryf en ek gesê, okay, ek hou van strategiese beplanning, ek hou van mentorskap, ek hou van afrigting, ek hou van opleiding, ek hou van konsultasiewerk, ek hou van probleme oplos, ek hou van verkoopstrategie spesifiek en ek het 'n hele lang lys gemaak en ek het daai lys opgevou en in my tas gepak en aangegaan op my reis en toe ek uiteindelik terugkom in Londen, het ek 'n paar onderhoude gehad vir 'n paar maatskappye wat my wou aanstel as verkoopsdirekteur of bestuurende direkteur van dit of dat of wat ook al. En ek onthou ek het een woensdag aand in my woonstel gesit met 'n glas wyn en gekyk na die wat ek gesit het. Maar ek kon nie opgewonde raak oor die idee om vir iemand anders te werk nie. En ek het daai stukkie papier uit my tas uit gaan haal en gesit en kyk na die lys en besluit, okay, dis nou of nooit. En ek het die foon opgetel na Pel vir my toe, FC wat vir my aan jou voorgestel het. En ek het hom gebel en gesê, FC, luister, ek het besluit ek gaan my eie besigheid begin. Min of meer dink ek dis wat ek gaan doen. Sal jy dalk vir my aanstel? En hy het gesê, ja, okay. Wanneer kan jy begin? En ek het gesê, wow, wag. Ek het nie eens 'n idee wat ek jou gaan charge nie. Ek het nie 'n idee wat hoeveel ek gaan vra hiervoor nie. Ek het nie 'n metode om dienslewering te doen nie. En ek het gesê dis as als reg. Ek ken jou, ek weet wat jy kan doen, kom werk by my, of kom werk saam met my, en help my besigheid om meer verkope te doen. Hmm. En dis hoe dit begin het, en ek het toe oor, ek is nie maandigheid, en ek het 'n waglys van kliënte wat wag om saam met my te werk. Nou natuurlijk het ek 'n baie beter idee van wat ek doen, en wat ek wil doen, en wat ek dink waar dit toevoeg tot my kliënte. Maar dit het regtig baie oor die laaste 18 maande kan 'n lewe van itself aangeneem. En nou doen ek die konsultasiewerk en die beplanningswerk en die mentorskap. En ek doen dit op verskillende maniere na gelang van die tipe maatskappy waarmee ek saamwerk. En ook die grootte van die maatskappy maak natuurlik 'n verskil. So hierso is nou ek sou sê 2 belangrike vrae vir my wat ek dink en ek dink ouens wil altyd wil weet. Nommer 1 is hoe het jy oversubscribed geword? Want hoe het jy op 'n punt gekom waar daar 'n waglys was? Wat sou jy sê was die, weer eens, as jy 1 of 2 goed kan uitlig? Eerste vraag, tweede vraag, jy weet, hoe het jy toe besluit om 'n prys en 'n koste daaraan te koppel vir die diens wat jy lewer? Hoe het jy te werk gegaan? Okay. So, eerste een, wens ek eintlik daar was 'n baie gecompliseerde storie wat ek vir jou kan vertel, so dat dit my goed laat lyk. Maar eintlik was ek maar net 'n bietjie gelukkig gewees. Ek het, jy weet, omdat ek 10 jaar lank in die industrie was, in hierdie kommersiële eiendomsindustrie was in Londen, het ek 'n redelike goeie netwerk van mense wat ek ken. En ek was baie gelukkig gewees dat ek het my kliënte roster, as jy wil, volgemaak
met maatskappye wat my geken het of geweet het van my. So mense het na my toe gekom en gesê, ek hoor jy het jou eie besigheid. Ek het gehoor by so en so dat jy doen jy weet hierdie tipe van beplanning en strategie en wat ook al. En ek wil met jou praat daaroor. So ek was baie gelukkig geweest dat eintlik was dit vir my maklik geweest om aanvanklik kliënte te win. Want ek het deur my netwerk, deur my huidige netwerk het mense na my toe gekom. Tot die punt wat ek tot vandag toe nog sien het nie 'n webwerf. As jy na immerse.consulting toe gaan, sal jy sien daar's 'n holding page. Daar hopelik sal 'n webwerf wees in April, maar dit was nog net glad nie vir my prioriteit nie, want ek wil nie eintlik meer mense op hierdie stadium aantrek nie, want ek sal vir hulle almal moet nee sê. So ek was gelukkig geweest in daai opsig. Natuurlik was dit 10 years in the making. Dit was nie 'n kwessie van ek het dit eendag op LinkedIn gesê, "Hi ouens, ek het 'n besigheid en kom praat met my," nie. Dit was 10 jaar se harde werk en 10 jaar se networking en 10 jaar se verhoudingsbou in die mark vir 'n ander rede wat toe vir my winsgewend was toe ek my nuwe besigheid begin het. En jy het ook natuurlik jy het 'n diens geskep wat daar behoefte was vir. So alle krediet aan jou daarso. Dit beteken as jy nou skielik koffie verkoop het, dink ek nie dit sou dalk dieselfde situasie gewees het nie. Wel, dit is baie waar, dankie daarvoor. Maar dit was vir my nogal 'n redelike logiese ding, want ek het gedink, wel, ek kan nie dink aan 'n enkele besigheid nie. Of dan mag dalk een of twee wees, maar nie eene wat ek aan kan dink nie. Almal wat 'n besigheid besit, wil hulle verkope groei. Die hoe baie hulle dit wil groei en hoe vinnig hulle wil skaal is natuurlik uniek aan elke besigheid, maar elke besigheid wil elke onderneming wil hulle besigheid groei. So ek het geweet dat die diens wat ek gaan aanbied, gaan aanklank vind by almal. Dit was meer 'n kwessie van aan wie gaan ek dit aanbied en wat presies gaan ek vir daai maatskappye doen. Maar ek het ook in die eerste 12 maande veral wat ek die besigheid bestuur het, het ek myself regtig waar in dit ingegooi. En ek het nie net vir my kliënte dienslewering gegee nie. Ek het myself geforseer om aande en naweke navorsing te doen en myself bloot te stel aan soveel inligting as wat ek kon. Sodat ek regtig waar nuwe benaderings, nuwe metodes kon vind om 'n suksesstorie te skep. En ek het geweet dat in hierdie tipe besigheid is die beste bemarking wat jy kan doen suksesstories. En ek wou seker maak dat my eerste, jy weet, half dosyn of so kliënte wat ek gehad het, almal 'n suksesstorie binne die eerste 12 maande het, want daai suksesstorie sal dan PR wees vir my vir ander kliënte. En dit is wat gebeur het. Ek was gelukkig geweest dat al my kliënte het 'n suksesstorie gehad en hulle het almal baie goeie groei gehad in die eerste jaar. Jy weet, eksponensieel meer as die jare voordat hulle saam met my gewerk het. En toe hulle begin praat met ander mense rondom hulle sukses en mense begin sien dat hulle suksesvol is, dan is die eerste vraag natuurlik, "Wel, ek sien jou besigheid het 50% gegroei. Hoe dit gebeur?" "Wel, ons werk saam met hierdie konsultant en miskien moet jy met hom gesels." So daar toe meer en meer verwysing begin kom my toe as sukses. Baie keer is dit genoeg om net 'n goeie job te doen vir jou kliënte, want hulle sal jou beste verkoopsmense wees in die mark. Dan in terme van die prys, die manier wat ek my huidige prysstruktuur in mekaar gesit het, is deur trial and error. Ek het net baie foute gemaak aan die begin. Ek het gekom uit daai koöperatiewe wêreld uit waar jy 'n salaris kry plus kommissie plus miskien 'n bonus aan die einde van die jaar as die maatskappy goed gedoen het. So ons word gekondisioneer in die koöperatiewe wêreld om te dink aan ons waarde in terme van tyd. So as ek, jy weet, 1000 pond 'n maand kry, wel wat is dit per dag? En ek het derhalwe aanvanklik 'n prysstruktuur gehad wat ek my tyd verkoop het op 'n dag tot dag basis. En dan na gelang van hoeveel dae mense koop, het ek die prys minder of meer gemaak. Maar ek het baie vinnig dat dit is skaal nie. Jy's basies net 'n baie duur taxi bestuurder en jy verkoop, jy weet, 'n uur van jou tyd, 'n halfdag van jou tyd, 'n voldag van jou tyd teen X hoeveelheid pond, maar daar is net soveel ure en dae in 'n maand. So jy sit onmiddellik 'n plafon in terme van wat jy kan doen en wat jy kan behaal.
So ek het na so 6 maande het ek begin besef ek moet begin kyk na ander maniere van van mense jy weet van al 'n ander prysstruktuur wat ek in plek moet sit. En ek het begin eksperimenteer met verskillende modelle wat ek navorsing oor gedoen het. En huidiglik wat ek nou doen is, ek het nou, mense koop nie vir my as sulks nie, hulle koop 'n program. En daai program word ontwerp vir hulle, na gelang van wat hulle doelwitte is, maar dit beteken nie dat ek 100% van daai program myself gaan doen nie. Ek doen die dele van die program wat ek die beste in is. Met ander woorde, goed so strategiese beplanning, koopstrategie, opleiding. Maar ek het nou mense in my organisasie en binne my ekosisteem as jy wil, wat spesialiste is en goed soos, jy weet, kernwaardes, of spesialiste is met online bemarking, of spesialiste is in public relations, of social media management, of wat ook al het mag wees. En die program het dan 'n hele paneel van kenners wat werk saam met die kliënte, en die kliënt koop die program. En wat ons dan doen is ons, daar is 'n maandelikse fooi en dit is 'n minimum van 6 maande wat die program loop. En dan vat ons ook 'n persentasie van die addisionele winste van wat daai maatskappy genereer. So as ek begin werk by jou vandag, dan kyk ons na jou boeke en ons sê, oké, jy maak 10 pond 'n maand wins. As ons jou kan kry om daai winste te oorskry, kom ons sê, want dit is 15 pond is jou doelwit, so ons help by 15 pond, wat jy 15 pond maand maak, gaan jy vir my 'n persentasie van betaal, want dit kom uit jou diskresionêre winste uit. En ek is baie bly om te sê dat die oorgrote meerderheid van kliënte is baie gelukkig met daai model, want hulle voel dat dis winste wat hulle nie vooraf gehad het nie, en hulle voel ook dat dit my en my span motiveer om harder te werk, dat ons nie net gefokus is op ons aktiwiteite nie, maar ons is gefokus op 'n resultaat. Kyk, die probleem wat baie mense het met konsultante en konsultasie besighede en afrigtings en mentorskap besighede is dat hulle betaal 'n fooie maand, maar eintlik is daar geen garantie dat daar 'n resultaat gaan wees nie. Dis hierdie tipe van ek sal my bes probeer tipe benadering. En as jy 'n besigheids eienaar is wat jou eie geld investeer, is dit baie keer 'n bietjie van 'n moeilike pil om te sluk. So my kliënte hou van die idee dat hulle betaal 'n fooi, my fooie is tipies laer as wat jy sal betaal by gewone. Maar as ons daai resultaat vir jou bewerkstellig, dan betaal jy my 'n persentasie van die winste. Ek hou daarvan, dit is 100% uitkomsgedrewe en soos hulle sê, die Engelsman sê in aanhalingstekens, jy het skien in die game. So ek wil vir jou 'n laaste vraag vra. Morne, ek sien tyd haal ons vinnig in hierso. Jy het gepraat van daai suksesverhale wat jy as 'n CV gebruik het. So ek gaan nou vir jou 'n vraag vra wat klink soos 'n werksonderhoud. Hier daai goeie vraag. Vertel ons vir een van daai suksesverhale. Wat was die agtergrond? hoe het julle die probleem opgelos en wat was die uitkoms? Okay. Die een wat ek eers aan kan dink is my tweede kliënt was 'n maatskappy en ek gaan nou Ilse, ma, wees asseblief rustig. Ek gaan nou my bes probeer om die Afrikaanse woorde te vind hiervoor. hulle sê soos 'n kan beste Afrikaans beskryf is hulle doen lugversorging en hulle is kommersiële loodgieters vir kommersiële geboue. En ek ken een van die eienaars van hierdie besigheid al vir 'n geruime tyd, seker al 7 of 8 jaar. En hy het my genader en gesê, luister, ek hoor jy doen hierdie ding en ons wil oor die volgende, jy weet, 12 tot 18 maande, wil ons verkope groei met 30% en ons wil hê dat jy moet kom werk saam met ons. En ek het gesê, okay, ek is heeltemal bereid om daarna te kyk. En ek het die ander eienaars van die besigheid gaan ontmoet en toe die direkteure ontmoet en hulle het basies vir my gesê, ja, al wat ons wil hê is jy moet daai verkoopsding wat jy doen, daai magic ding wat jy doen, moet jy hier kom doen. En ek het gelag en gesê, okay, well, kom ons kyk wat dit is presies, hoekom julle sukkel om julle verkope verby 'n sekere vlak te kry. En ek het begin kyk na die besigheid nie net van 'n verkoopsoogpunt af nie, maar regtig waar dat die hele besigheid, al die verskillende departemente, daai besigheid om half miljoen pond per jaar omset gehad, maar hulle het vir die laaste 5 jaar kon hulle nie verby daai vlak kom nie. Hulle gekom tot so 11-12 miljoen, maar hulle kon net nie deur
daai plafond druk nie. En ek het na 'n paar weke van kyk na die besigheid het ek gaan sit met die direkteur en gesê: "Oké manne, julle probleem is nie dat julle meer kliënte nodig het nie. Want julle doen 'n redelike klomp besighede met julle besigheid met julle kliënte. Julle probleem is dat julle kliënte vertrou julle nie om meer werk te doen nie. Want julle dienslewering is nie konstant nie. Julle doen 'n goeie projek en dan doen julle 'n projek wat nie so goed is nie, dan doen julle weer 'n goeie projek." So eintlik wat ons moet regmaak in hierdie besigheid is dienslewering. Maar as ons die dienslewering gaan regmaak, dan moet ons ook seker maak dat ons vir mense sê dat ons die dienslewering gaan regmaak. Dis amper soos 'n restaurant wat 'n slegte reputasie het van 'n sign in die venster om te sê under new management, sodat mense weet dat iets het verander. So ek het gesê ons gaan moet 'n public relations campaign doen en 'n bemarkingsstrategie mekaar moet sit wat vir die mark laat weet dat ons veranderinge aan die besigheid gaan aanbring. So ek het hulle toe gehelp deur in die eerste instansie het ons begin met kernwaardes. Wat is julle kernwaardes? Want my aanbeveling was gewees dat ons kan probeer meganies die dienslewering reg te maak. Met ander woorde, bietjie beter sisteme, bietjie beter prosesse, bietjie beter sagteware, bietjie beter opleiding en dit sal natuurlike daadwerklike impak op die besigheid hê. Maar as hulle die dienslewering wil regmaak en wil seker maak dat dit reg bly en dat die besigheid dan kan groei, dan moet dienslewering deel word van die kultuur van die besigheid. Hulle moet bekend word as 'n besigheid wat goed is dienslewering met en dan begin dit met jou kernwaardes. Dan begin dit met een van jou kernwaardes moet wees dat jy 'n passie het en 'n dryfveer het om goeie dienslewering te hê. So ons het begin met 'n kultuur program met hulle. Ons het kernwaardes gedoen. Ons het gewerk met hulle span om 'n gedragskode in plek te sit. Alles rondom dienslewering en hoe ons werk met ons kliënte. En toe het ons natuurlik ook die meganiese werk gedoen in terme van die stelsels en die prosedures en die sagteware en die opleiding en al daai tipe van dinge. En toe het ek begin met 'n bemarkingsstrategie wat ons hulle handelsmerk 'n bietjie vernuwe het. Ons het hulle webwerf verander. Ons het bemarking gedoen op platforms soos LinkedIn, ensovoorts en 'n bietjie geraas gemaak in die industrie oor wat ons doen in hierdie besigheid, die areas waarin ons belê, hoe ons ingenieurs op te lei. Ons het vir hulle gereël om te praat by konferensies, om borgskappe te doen ensovoorts. En binne 9 tot 12 maande het die reputasie van hierdie besigheid heeltemal 'n omswaai gehad. Omdat hulle begin het om goeie dienslewering te gee en dit het my toe gehelp om te werk saam met die verkoopspan om uit te gaan en te sê terloops, ons het hierdie nuwe diensleweringsprogram, ons het nuwe kernwaardes ensovoorts en ons het gesien hoe hulle huidige kliënte vir hulle meer en meer en meer werk gee, maar dit het ook vir ons gehelp om uit te gaan in die mark en nuwe kliënte te gaan wen. En want ek is nou so 15 of 16 maande saam met hierdie maatskappy en in plaas daarvan dat ons hulle omset met 30% vermeerder het ons hulle omset met 60% vermeerder. Ja. So toe ek begin werk met hulle het hulle so 12 miljoen pond per jaar turnover gedoen en is nou een en dis 'n wonderlike suksesstorie want hulle het regtig waar met 'n oop gemoed geluister na my aanbevelings. Hulle het elke keer as ek hulle uitgedaag het om 'n nuwe ding aan te pak, het hulle dit gedoen. En dit was 'n wen-wen gewees vir almal. Maar nou, dis 'n wonderlike voorbeeld. Ek wil vir jou dankie sê vir jou tyd. Dit is vir my regtig verfrissend om met 'n ou soos jy te gesels. En weet jy hoekom ek dit nou sê? Dit klink nou, ek wil nie arroganteling sê, laat my aan myself dink nie. Die hele, dit wat ons self hier in Suid-Afrika doen, die kommersiële model om klipkouers, is 'n diens wat ek aan ander maatskappye lewer op hierdie stadium. En dit is daai, kom ek doen vir jou wat ek vir myself doen. En wat ek hoor wat jy doen presies dit. Jy jou benaderings, kom ek doen vir jou wat ek vir myself gedoen het. En daar is 'n en weer eens daai risiko, kom ek deel met jou die risiko. In dat ek 'n persentasie van daai uitkoms gaan vat. Nie al die risiko's op jou, ek gee jou
stuur jou vet invoice en of het nou weet suksesvol is of nie, ek kry my geld, jy deel in daai risiko en ek wil vir jou sê wel gedaan en ek kan sien hoekom dit so goed werk. Baie dankie Jorg, ek waardeer dit. Ek sal graag met jou die toekoms bietjie weer wil gesels. Dit sal is altyd interessant om te sien en ek bedoel jy is lekker ook, jy het, is groot besighede waarmee jy werk daarso in Londen. En ek weet jy het op 'n stadium ook gepraat van die tegnologie en die wat jy aan die gebruik is. So ja, het sal lekker wees om op 'n stadium weer bietjie op te vang. Ek doen dit graag. Dit was lekker met jou te gesels. Baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf www.klipkouers.com en teken sommer in terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie. CliffCentral.com